Geliefdes, goeiemorgen, baie welkom bij jullie online erediens. Ons glo en vertrou dat ons saam is in die Heerse teenwoordigheid en die tot seën sal wees. Baie geluk aan allemaal wat vandaag in die week verjaar. Ons bid die mooi en geseende nieuwe levensjaar toe. Ons wil ook daarop wijs dat daar woensdag 16 december om 8 uur gelofte dienst gehou sal word in die gemeente. Ons sal ook poog om een online dienst vir woensdagochtend beskikbaar te stellen. En die nie enig navraag het, kan u ons gerust skakel. Ons sal ook poog om die diens om 8 uur beskikbaar te stel online. Kom ons gaan voort met ons erediens en ons verklaar ons afhankelijkheid dan voor die Here in hierdie ochtend. Saam met die herders kom kniel ons voor u neer, want Here aan u en aan u alleen kom toe al die lof en die eer en die heerlijkheid, die mag en die majesteit, nou en tot in eeuwigheid. Amen. Geliefdes, die Heere groet vir u, genade en vrede vir u van God ons Vader en die Heere Jesus Christus, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Nou voordat ons gaan saam lees vanoggend, kom ons buig die hoofde in gebed voor die Heere. Ons Vader wat in die hemel is, ons kyk op na u in hierdie ochtend. Ja, saam met die digter kom ons sê ons, ons slaan ons oë op naar die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? En dan wil ons maar net op net kom bely, Here. Ons hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaakt het. Die een wat trouw bly tot in eeuwigheid, en wat nooit laat vaar die werke van sy hande nie. En daarom, Here, kom ons met die vrymoedigheid en met die verwachting, dat u ons in hierdie oggend sal ontmoet. En kom bid ons dan nou, dat u dier die woord en dier die geest tot ons sal spreek, en dat die naam verheerlik sal word in hierdie ochtend. Ons kom bid het in die naam van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Ons gaan vanmorgen twee gedeeltes lees, enkele verse uit die Ou Testament uit, uit Genesis uit. En uit Genesis 1 gaan ek vir u lees uit vers 27 tot 28. God die mens geskep as sy verteenwoordiger. As beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hulle geskep. Toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit, heers oor die vis in die see, oor die voels in die lug, oor al die diere van die aarde, ook oor die diere wat op die aarde kry. En dan enkele verse uit hoofstuk 2 uit vers 15 tot 17, die Heere God het die mens in die tuin laat woon om dit te bewerk en dit op te pas. Die Heere God het die mens beveel, van al die bome in die tuin mag jy eet soos jy wil, maar van die boom van alle kennis mag jy nie eet nie. Die dag as jy daarvan eet, dan sterf jy. En dan in hoofstuk 3 van vers 1, die slang was listiger as al die wilde diere wat deur die Heere God gemaakt is, en het vir die vrou gevra, het God werkelijk gesê, jylle mag van geen boom in die tuin eet nie? Die vrou het die slang geantwoord, ons mag eet van die vrugte van die boom in die tuin. God het net gesê, ons mag nie eet van die vrugte van die boom in die middel van die tuin nie, en ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons. Toe sê die slang vir die vrou, jylle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat jylle oë sal oopgaan die dag, as jylle van daar die boom eet. En dan sal jylle soos God wees, deur dat jylle alles kan ken. Toe besef die vrou, dat die boomse vrugte goed is om te eet, mooi om na te kyk, en begeerlik omdat dit kennis kan gee, en sy het van sy vrugte gepluk en geëet. Sy het ook vir haar man by haar gegee, en hy het geëet. Hulle altwee sy oog gaan te oop, en hulle besef dat hulle kaal is. Toe werk hulle vye blare aan mekaar en hang dit om, verkleere. Hulle het gehoor hoe die Heere God in die tuin wandel, in die tyd dat die aandwind opkom, en die mens en sy vrou het vir die Heere God weggekruip tussen die bome van die tuin, maar die Heere God het na die mens geroep en gevra, waar is jy? En die mens antwoord, ek het die oorwandel in die tuin en ek het bang geword, want ek is kaal, toe het ek weggekruip. Die Heere God vra toe, hoe het jy te wete gekom dat jy kaal is? Het jy toch nie van die boom geëet, waarvan ek jou verbied het om te eet nie? Die mens het geantwoord, die vrou wat die my gegee het, om my by te staan, sy het vir my van die boom sy vrugte gegee, en ek het geëet.
En toe vra die Heere God vir die vrou, wat het jy nou gedoen? En sy sê, die slang het my mislei en ek het geëet. Dan vanaf vers 16, vir die vrou het die Heere God gesê, ek sal jou baie swaar laat kry met jou swangerskappe. Met pyn sal jy kinders in die wêreld bring. Na jou man sal jy hinker en hy sal oor jou heers. En vir die mens het die Heere God gesê, omdat jy na jou vrou geluister het en geëet het van die boom waarvan ek jou verbied het om te eet, is die aarde deur jou toedoen vervloek. Met swaar kry sal jy daaruit 'n bestaan maak, jou lewe lang. Die aarde sal vir jou dorings en dissels laat uitspruit, en jy sal veldplante eet. Net deur harde werk sal jy kan eet, totdat jy terugkeer na die aarde toe, want daaruit is jy geneem. Stof is jy, en jy sal weer stof word. Dan van vers 21, daarna het die Heere God vir die mens en sy vrou velklere gemaak, en hulle het aangetrek. En dan vers 24, die Heere God het die mens uitgedryf, en om die toegang tot die boom van die lewe te bewaak, het hy oos van die tuin van Eden gerubs gesit, en ook 'n vlammende swaard wat heen en weer dan beweeg. En dan 'n enkele vers uit Lukas 2 uit. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. Dit is vir julle die teken, julle sal 'n kindjie vind, wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel, wat God prys en sê, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehaag het. Kersfees is 'n tyd van vreugde en van blydskap, van opgewondenheid, van afwagting, van bly wees. En ek dink dit was anders met die aankondiging van die geboorte van Christus nie. Hoor net wat sê die engel. Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En hierdie aankondiging, die loop uit op 'n loflied van 'n skare van engele wat God prys vir hierdie onbaatsigtige liefdesdaad aan die mensdom. En hulle sing, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehaag het. Jy hoor, dis die hemel kom in beweging oor hierdie liefdesdaad van God aan die mensdom. En dan wonder 'n mens, waarom? En ek dink Genesis 1 tot 3 help ons om iets van die vreugde en blydskap van die hemel te verstaan. In Genesis 1 tot 3 word vir ons vertel wat God aan ons kom gee het, maar Genesis 1 tot 3 kom vertel ook wat ons verloor het. Genesis 1 tot 3 kom sê vir ons, God het ons geskape, maar het ons geskape, sê hy, na sy beeld. Ja, sê die psalmdigter, die Heer het ons 'n klein bietjie minder gemaak as die hemelse wesens. Hy het ons geskep om in 'n verhouding met hom te kom staan. Ons lees in vers 8, hoe dat God in die tuin kom wandel het teen die tyd van die aandwind. En God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? So het hy ook vir Abraham kom opsoek om in 'n verhouding met hom te kom tree. In die Nuwe Testament hoor ons hoe die Here 12 disippels uitsoek en met hulle in 'n intieme verhouding kom tree oor etlike jare. Ons verneem ook hoe intiem hierdie verhouding met die 12 disippels was. Hy eet saam met hulle. Hy deel sy hart met hulle. Hy deel sy vrees en sy angs in sy krisisuur in Getsemane met hulle. Hy neem hulle saam met hom om vir hom te bid. En dan sê hy, hy noem hulle sy vriende. Daarom is daar geen onduidelikheid in die woord dat God ons geskep het om met hom in 'n verhouding te kom staan. Maar verder lees ons ook hoe die Here die mens aangestel het as sy verteenwoordiger op aarde, om te heers oor die aarde, om na dit om te sien. En dit sê iets van die vertrouensverhouding wat God met die mens gehad het.
Ek meen, jy laat toch niet toe dat jy, dat enige iemand jou eiendom na omsien en na jou kinders omsien as jy iewers moet heen gaan met vakantie. Nee, dit moet iemand wees wat jy kan vertrouw. Iemand op wie jy kan reken. God het genoeg rede gehad om die mens te kon vertrouw. Want die mens, wat hy gemaakt het, het hy gemaakt na sy beeld. Die mens was, kan een mens sê, Godse ambassadeurs aanstelling hier op aarde. Die mense wat namens hom na die aarde moet omsien en dit moet verzorg. Ons is geskape na sy beeld, as verteenwoordigers van God, om in een verhouding met hom te kom staan. Nou sê Genesis 1 tot 3 ook vir ons, ons het iets gaan staan en verloor. Ons het hierdie unieke verhouding as beelddraer en as verteenwoordiger van God, het ons verloor deur na die slang te gaan staan en luister. En weet jy al wat die slang kom doen het? Hy twyfel kom saai. Het God werkelijk gesê, dat jylle mag van geen boom in die tuin eet nie? Hoor hoe slinks is hy? Het God regtig gesê, dat jylle van geen boom in die tuin mag eet nie? Dis nie wat God gesê het nie. Ja, ja, ek hoor wat jylle sê, dat jylle sal sterf as jylle van die boom in die middel van die tuin eet. Maar kom, ek sê vir jylle. Jylle sal nie sterf nie. Inteendeel, as jylle van die boom eet, jylle oë sal opgaan, en dan sal jylle soos God wees. En wat maak die mens? Eva het aan die boom gekyk, en besef dat die boom in sy vrugte mooi en goed is om na te kyk, en begeerlik is, omdat het kennis kan gee. En sy het van die vrugte gepluk, en sy het geëet, en sy het ook vir haar man daarvan gegee en hy het geëet. Hulle albei se oë het oopgegaan, en hulle het besef dat hulle kaal is. Toe werk hulle vir hulle vye blare aan mekaar, en hang dit om vir klere. En toe God in die tuin kom wandel het, teen die tyd dat die aandwind opkom, en die mens en sy vrou vir die Here gaan wegkruip tussen die bome van die tuin. Hoor jy wat gebeur? Skielik is daar 'n breek in hierdie verhouding met God. Daar is 'n verhouding in 'n breek in die verhouding met mekaar. Daar is 'n breek in die verhouding met die skepping. En soos ek reeds gesê het, die belangrikste is, daar is 'n breek in die verhouding met God. Want wanneer God in die tuin kom wandel, dan gaan kruip hulle tussen die bome vir hom weg. Skielik is die spontaniteit, is dit weg. Skielik maak spontaniteit plek vir vrees. Want Adam sê vir God, toe ek hier oorwandel het in die tuin, het ek bang geword en ek het gaan wegkruip vir hom. En uiteindelik, dan hoor ons, dat hulle deur God in die tuin verdryf word. Hoor jy wat ons, as gevolg van ongehoorsaamheid, aan God verloor het? Gemeenskap met God. Ons verloor 'n lewe saam met God. En dan hoor ek Romeine 3:23 sê, weet jy wat is die loon van die sonde? Die loon van die sonde is niks anders as die dood nie. Want ongehoorsaamheid aan God is niks anders as sonde nie. Maar die ongelooflike wat in hierdie verhaal na vore kom, ons hoor wat ons ontvang het, ons hoor wat ons verloor het. Maar ons hoor dat God ons nie alleen los as gevolg van ons ongehoorsaamheid nie. Hy los ons nie in hierdie gemors waarin ons onsself bevind nie. Nee, hy roep na hulle en hy vra vir Adam en Eva, waar is julle? En is dit nie wat ons hoor in hierdie boodskap van die engele aan die herders nie? Is dit nie wat ons hoor in die loflied van die engele nie? Moenie bang wees nie, sê die engel, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. Ja, die verhouding is gebreek, maar die Vader kom maak 'n weg om die verhouding met ons te kom herstel. En dit is wie God is. Hy gee nie maar net op ons op nie, al is die verhouding hoe stikken. Maar God soek hulle nie alleen nie. Hy soek hulle nie alleen op nie, toe hulle vind en sien dat hulle vir hulle vye blare as klere gemaak het en aangetrek het, het hy oor hulle ontferm en hy het vir hulle velklere gemaak en dit nog vir hulle aangetrek. En is dit nie wat die boodskap van die engele en die loflied van die engele kom sê nie?
God wat self toetree om ons omstandighede te kom verander. Hy kom self gryp in. Hy kom gryp in teen 'n prys. Ja, soos wat hy vir hulle velklere kom maak het en dit aangetrek het, kom tree God toe en kom skenk hy aan ons sy enigste, sy geliefde seun, om ons te beklee met die kleed van geregtigheid, sodat ons weer in 'n verhouding met hom kan kom staan. Ja, sê die engel, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. Daarom kon die engel in die hemel nie stil bly nie, want hulle die grootsheid van hierdie liefdesdaad van God het hulle verstaan. Hulle het verstaan hoe lief God vir jou en my het. En daarom wanneer mens hierdie boodskap hoor, dan kan jy nie anders as om dit te omarm en voor God in dank en in lof te kom buig vir hierdie liefdesdaad van hom nie. Ja, wanneer mens besef wat jy verloor het en wat God aan ons kom teruggee deur die koms van die verlosser, dan verwelkom mens die boodskap van die engel. Dan verwelkom mens die lied van die engelekoor. Ja, die hemele kon nie stil bly oor die wyse waarop God met sondaars omgaan nie. En juist daarom vier ons Kersfees, want God het hom oor ons ontferm ten spyte van. Mag ons saam met die engeleskare hierdie Kersfees dit kom uitbasyn. Ere aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde in die mense welwa. Ja, loof die Here, o my siel, vir die onbeskryflike groot genade wat hy in ons kom bewys het. Amen. Geliefdes, kom ons buig voor die Here in gebed. Dankie Here, dat ons aan U kan vashou. Dat ons kan vashou aan die genade. Ons wil saam met die engele U loof en die prys vir genade onbeskryflik groot. Ons dankie Here dat ons nooit hoef te wanhoop nie. Omdat vir ons is 'n seun gebore. Aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Ja, saam met die engele jubel ons dit uit. Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehaag het. Amen. Geliefdes, na die seëngroet sal die geleentheid kry om die offergawes aan die Here te kan skenk. Ontvang nou die seën van die Here en dan gaan leef hy in sy vrede. Gaan leef 'n loflied elke dag tot eer van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u elkeen wees en met u bly. Amen.